In 'n wêreld waar identiteit dikwels gevorm word deur voorkoms, sukses of opinie, herinner die Bybel ons daaraan dat ons ware identiteit as kinders van God geopenbaar word deur hoe ons leef. In die eerste boek van Johannes hoofstuk 3 en vers 10 trek die apostel Johannes 'n duidelike lyn tussen diegene wat aan God behoort en diegene wat nie. En die toets is eenvoudig maar ontnigterend. Geregtigheid en liefde. Welkom by Geloofspad. Johannes skryf: Hieraan is dit duidelik wie kinders van God en wie kinders van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie en nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. Hierdie vers som die kern van Johannes se boodskap tot dusver op. Dit gaan nie daaroor om perfek te wees nie, maar dit gaan daaroor om 'n lewe te lei wat die aard van ons Vader in die hemel weerspieël. 'N Ware kind van God wandel nie in gewoonte sonde nie, en hulle leef ook nie met haat of onverskilligheid teenoor ander nie, veral nie met medegelowiges nie. Die vroeë kerk was bekend vir sy kragtige liefde. Buitestanders sou verwonderd wees en sê: "Kyk hoe hulle mekaar liefhet." Dieselfde liefde behoort elke kind van God vandag te kenmerk. As ons sê ons ken hom, maar ons lewens is gevul met selfgesentreerdheid of verdeeldheid, sê Johannes dat ons nie soos sy kinders leef nie. Terselfdertyd is hierdie liefde en geregtigheid nie dinge wat ons self vervaardig nie. Hulle is die gevolg van nuwe geboorte. Om uit God gebore te word deur geloof in Christus. Dit is sy Gees binne ons wat ons bemagtig om lief te hê, te vergewe, te dien en in geregtigheid te wandel. Nie perfek nie, maar opreg en voortdurend. Die verskil tussen 'n kind van God en 'n kind van die duiwel is nie verborge nie. Dit is voor die hand liggend, sê Johannes. Dit word gesien in hoe ons leef en liefhet. As ons in Christus is, dan sal sy lewe sigbaar wees in ons, nie net in woorde nie, maar in aksie. Laat ons bid. Hemelse Vader, dankie dat U my U kind deur Jesus Christus noem. Vul my met die Gees sodat ek in geregtigheid kan wandel en ander kan lief hê met dieselfde liefde wat U aan my bewys het. Laat my lewe elke dag U waarheid en genade weerspieël. In Jesus se naam, amen.